Hi, goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons 4de kwartaal, na die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons les vir hierdie week vir les 5 is Opstandings voor die kruis. En ons les vir vandag vir Woensdag 26 Oktober is Jarius se dogter. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in Johannes 11 vers 25 en vers 26. Dit lees soos volg: Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Johannes 11 vers 25 en 26. Ek lees weer. Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Johannes 11 vers 25 en 26. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te kan bespreek. Ek wil bid, Here, dat U sepruit tot ons harte sal spreek. U woord vir ons sal open dat ons sal verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daarsei, baie baie welkom. Goeiemôre. Ehm um, ons uh, wil net weer vir elkeen baie baie dankie sê dat jy elke dag saam met ons inskakel. Jy die, die duimskak knopie druk, die kommentaar wat jy lewer, dit word regtig opreg waardeer. Ehm um, net voordat ons begin met ons les, wil ek graag diegene wat op 'n uh, YouTuber is net aan die volgende herinner. Ek wil u net herinner, as u dit nog nie gedoen het nie, druk u subscribe knoppie en dan ook die klokkie en u sal dan en kennis gestel word van al ons ekonomus wat ons oplei. Druk ook asseblief die like knoppie en share knoppie en deel dit dan op al die platforms wat u beskikbaar het. Ehm um, ek wil ook graag u aandag vestig op hierdie show more knoppie. As jy dit gaan klik, gaan u na ons skakels toe gaan wat vir hyso, is so, so gevat na les 2 die PDF, as jy daarop klik gaan jy die les in PDF vorm kry. Daai gaan jy na die Facebook bladsy toe vat, daai gaan jy na die weblys toe toe vat en daarie is die invite skakel na ons WhatsApp audio groep toe waar die les elke dag in audio 'n baie la formaat uh, opgelaai word vir baie minder data. Die van u wat graag 'n bydra wil maak, daarsoos ons besonderhede bang persoondering. Baie dankie vir die wat al reus uh, bydra gemaak het en dankie dat u ook 'n bydra ga maak. OK, kom ons gaan nou vandag se les toe. Woensdag 26 Oktober, Jarius se dogter. Nou ons bespreking vir hierdie week is opstandings voor die kruis. En as ons gaan kyk na hierdie opstandings voor die kruis, byvoorbeeld Moses wat 'n uh, seker die grootste leier van Israelit was as ons gaan kyk wat ook opgewek is as ons kyk na die arm fenisiese weduwee sy was glad nie 'n Israeliet gewees nie in 1 koning 17 as ons kyk na die sunamitiese vrou in 2 konings 4 sy was ook nie Hebreër gewees nie en dan die weduwee van Na'in um, in Lukas 7 en uh, sy was heel waarskynlik 'n Israeliet gewees en dan Jarius en ons ons gaan vandag in Markus 5 gaan ons bietjie na Jarius kyk. Ehm um, en hy was 'n heerser van die sinagoge. So hy was 'n Israeliet geweest moontlik in Kapernaum. Nou as ons na al hierdie mense kyk na hierdie opstandings voor die kruis, sal ons sien dat hierdie opstandings nie tot enige spesifieke etnise groepe of sosiale status beperk nie. Afgesien van hulle verskillende kulturele agtergronde was hulle almal deur God se lewengewende mag geseën. So kom ons kyk na hierdie eh uh, heerser in 'n sanagogiese verhaal ehm um, in Markus 5 vers 21 tot 24 en dan 35 tot 44, 43. En ek gaan ehm um, nou verduidelik hoekom ons soveel verse skiep. Kom ons lees Markus 5 vers 21. Intou Jesus weer in die skei oorgevaard het, na die ander kant het 'n groot menigte by hom vergader. En hy was by die see. En daar kom een van die owerstes van die sinagoga met die naam van Jairus. En toe hy hom sien, val hy aan sy voete neer en smeek hom dringend en sê, "My dogtertjie is op haar uiterste. Kom lê haar die hande op sodat sy gesond kan word en sal lewe." en hy het saam met hom gegaan en 'n groot menig het hom gevolg en hom verdrink. Nou vers 25 praat hy nou waar begin praat van hierdie 'n vrou wat vir 12 jaar aan bloedvloeiing gely het. En dit is hoekom ons dan nou skiep tot by vers 35. Hier gaan hy 'n geskrewe van Jairus en sy dogtertjie verder van vers 35 af van Markus 5. Ons lees dan verder. Terwyl hy nog spreek, kom daar mense van die owerste van die sinagogeshuis en sê die dogter is dood. Waarom val u die meester nog lastig? Maar dadelik toe Jesus die woord hoor wat gespreek is, sê hy vir die owerste van die sinagoge: Moenie vrees nie, glo net. En hy het niemand toegelaat om saam met hom te gaan nie behalwe Petrus en Jakobus en Johannes, die broer van Jakobus. En hy kom by die huis van die owerste van die sinagoge en sien 'n er gemoer, mense wat baie ween en huil. En toe hy binne gaan sê vir hulle: "Waarom gaan julle so te kere en ween julle? Die kind is nie dood nie, maar slaap." En hulle het hom uitgelag, maar hy het almal uitgedryf en die vader van die kind saamgeneem en die moeder wat by hom was en ingegaan waar die kind lê. Toe gryp hy die kind, die hand van die kind en sê vir haar: "Talitha kumi," wat as dit vertaal word beteken: "Dogtertjie, ek sê vir jou, staan op." En die dogtertjie het dadelik Uh, opgestaan en begin rondloop want sy was 12 jaar oud en hulle was uitermate verbaas en hy het hulle nadruk met nadruk beveel dat hulle niemand dit moes weet nie en gesê dat daar vir haar iets te ete gegee moes word. So die vraag wat dan gevra word wanneer ons gekyk het nou hiersin aan Markus 5 is wat kan ons leer oor die dood uit die volgende woorde van Christus waar hy gesê het in vers 39 Die kind is nie dood nie, maar slaap. Hierdie mense het 'n fout gemaak. Ehm um, dat hulle gedink het sy is dood, dat sy nie werklik dood was, maar eintlik net geslaap het. Wel, hierdie konsep dat die dood beskryf word as 'n slaap is nie iets nuuts nie. Ons het reeds al in vorige lesse gelees in Daniël 12 vers 2 wat sê en baie van die wat in die stof van die aarde slaap Nou duidelik het hierdie profeet nie bedoel mense letterlik slaap nie. Het bedoel hulle is dood. Maar kyk wat sê hy wat gaan met hulle gebeur? Sal ontwaak. Hy sê dan sommige tot die ewige lewe en sommige tot tot groot smaakheid vir ewig afgryslik. So, let wel. Hierdie mense wat in die stof van die aarde slaap, dis die beskrywing daarvan daai dood. Hulle sal ontwaak dadelik net gered is nie maar sommige tot die ewige lewe dis die wat gered is en sommige tot groot mate uit vir ewig afgryslik dit is die wat verlore is so almal wat dood gaan in vandag of hulle gered is of nie gered is nie is mense wat volgens die Bybel in die stof van die aarde slaap daarom en ons het hierdie al gelees in Johannes hoofstuk 6 herhaal Jesus hierdie en ek lees Johannes 6 vers 39 en dit is die wil van die Vader wat my gestuur het dat al wat hy my gegee het ek daarvan nie sal verloor nie maar dit sal opwek in die laaste dag. Nou wat beteken die woord opwek? Dit beteken wakker maak, reg? En hoofstuk uh, uh, Johannes 6 vers 40 en dit is die wil van hom wat my gestuur het dat elkeen wat die seën aanskou en in hom glo die ewige lewe mag hê en ek sal hom opwek in die laaste dag. Vers 44 herhaal Jesus en ek sal hom opwek opwek in die laaste dag. Vers 54 van Johannes 6 en ek sal hom opwek in die laaste dag. So baie baie duidelik is hierdie konsep dat wanneer iemand sterf, dood is dat dit beskryf word as 'n slaap is in die Ou Testament en in ander gedeeltes ook wat ek jy nou gaan lees nie en ook in die Nuwe Testament waar dit deur Jesus self ook as 'n slaap beskryf word. Hoekom noem Jesus dit 'n slaap? Want almal gaan opgewek word. Ons lees dit mos nou hierso. Daar's baie wat in die stof van die aarde slaap, hulle sal ontwaak, wakker gemaak word. Dis hoekom dit as slaap genoem is, want daar's 'n tweede dood en daardie dood is nie 'n slaap nie, maar daar gaan nie enige opwekking daaruit wees nie. Ons vra gynaande van die dag vra hierdie volgende. Die woorde van Jesus moenie vrees nie, glo net in Markus 5 vers 36 wat hy vir Jairus gesê het beteken nog steeds baie vir ons vandag. Hoe kan ons leer om dit toe te pas? Selfs te midde van vrees aan jare situasies wat juis die belangrikste tye is wanneer ons moet aanhou glo. Hoe kan ons vashou in hierdie woorde van Jesus waar hy sê moenie vrees nie glo net nou die Bybel sê die grootste vyand is die dood dis die laaste vyand wat ons hoef te vrees maar dan hoef ons ook nie eers te vrees nie want ons sien baie duidelik Jesus noem as ons nou moet sterf of 'n geliefde moet sterf hy noem dit as slaap want ons gaan opgewek word en hoe kan ons seker wees daarvan Ek wil afsluit met hierdie pragtige gedeelte Openbaring 1 vers 17 en vers 18. Johannes is op Patmos as 'n gevangene en Jesus openbar homself aan Johannes. En ons lees hierso 'n vers 17. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete. En hy het sy regterhand op my geleen vir my gesê, hier is daai woorde: Moenie vrees nie. Ek is die eerste en die laaste en die lewende. En ek was dood en kyk ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Ons het nie nodig om te vrees nie. Want ons Here het die sleutels van die doderyk en van die dood. En hy's die enigste een wat ons kan wakker maak uit daai diep spreekwoordelike slaapheid. Ons hoop is in Christus in die opstanding en ons weet dit is waar, want hy het die sleutels van die doderyk en van die dood. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie sekerheid wat ons elke dag in hierdie lessies kry. Dat ons Here gaan ons opwek in die laaste dag. Here, dit gaan maar 'n oomblik wees waar ons ons oë gaan toemaak. Ons gaan onbewus wees van enigiets en wanneer ons weer ons oë oopmaak, wanneer Jesus ons terugroep in die lewe met 'n nuwe verheerlikte liggaam, ons as Here gaan aanskou komende op die wolke. Hemelse Heer, help ons asseblief so om vas te hou aan daardie hoop. Ons bid dit so asseblief in Jesus se naam. Amen. Totsag baie dankie dat u saam met ons ingeskakel het vir vandag se les. Onthou, druk die dinksou knoppie, los vir ons 'n kommentaar hier so onder asseblief so en deel met u vriende. Tot volgende keer. God se rykeseën.